Farbe. Rechter. Hallo. Yolanda. Hi, Auntie. Ik weet nie waar om te beginnen. Wel, aangezien het 7 uur in die ochtend is, is die beste plek om te beginnen voor Auntie zeker waarbij die begin, hè? Weet jij wat wil die regering doen? Hulle wil alweer ons drank wegvat. Ach nee, Auntie, moet asseblief kom hier. Kijk nee, jy kan my 7 katten vat, jy kan my man vat, maar moet net nie my wijn vat nie. Kijk, hulle het nou klaar my sigarette al weggevat. Nou moet ek hierdie cheap strooi rook wat my laat poep heel dag. En daar is nie 'n manier nie. Nee, ek het die hele garage vol wijn. Ek dink in elk geval dis 'n fake story. Sal jy my help, kind? Ek weet nie wat om te doen nie. My hande is afgekap. My lewer is afgekap. As ek het wakker raak, oh. Ek weet nie. Skies man, nie so baie meer dat het voel of ek in 'n Pixar Ants movie speel. Ek kan nie meer nie. Sal jy my help, kind? Auntie Steenie, natuurlijk sal ek vir Auntie help. Ek sal vir Auntie help. En as ek jy vir Auntie kan help, sal Ramot kan help of Stikland. Daar is iemand wat sal kan help. Jy weet mos hierdie Auntie het ook nou nie eintlik gehelp, jy weet. Nee, altyd. Maar hoorie, wacht, Auntie, ek moet hardloop. Die apteek het alweer nie my slaap hulle afgelever nie. En as ek nog een aand na Johanse gesnaar moet luister, dan druk ek 'n revolver in my kop. Luister, sal jy vir my sommer 'n paar bokse wijn kan spoedboek sommer nog vir oggend? Hierdie Auntie is dors, hoor. Nee, ek sal so 'n paar bokse wijn vir jou stuur. Ek sal vandag met jou hande reël. Ag, jy's 'n ou engelkind. Ek kan altyd op jou staat maak. Hey, ek moet nou hardloop. Bye, my liefie.